Die lelike eendjie. Baie jare gelede was daar 'n mamma eend wat langs 'n gronddam gebroei het. Dit was somer en die bome se blare was net so groen soos die graspol waarlangs sy gesit het. Die son het sy kop een oggend net mooi agter die blou berge uitgesteek. Toe hoor die mamma eend iets soos 'n piepgeluid. Sy staan op en tot haar verbasing sien sy 'n eendjie se koppie by die dop uitsteek. Op sy tyd kruip hy uit en skud sy sagte donsveertjies reg. Dit was nie lank nie of die vier ander doppe begin ook kraak en oopbars en nog eentjies krul hulle lyfies stadig uit. Voordat die son baie hoog is, het 5 klein eendjies rondgeloop en dadelik begin pik pik op soek na iets om te eet. Mamma een maak asof sy die groot eier wat nog in die nes bly lê, nie sien nie. Ek is nou moeg gesit en broei. Dis so 'n lang en eensame werk. Kom my kinders, kom, dan wys ek julle hoe om in die dam te swem. Toe sy na ruk weer by die groen graspol terugkom, is die groot eier oopgebreek en 'n yslike eend kom aangewaggel na haar toe. Mamma eend is stom van verbasing. My kind, maar jy is groot en vreeslik lelik. Jy lyk dan glad nie soos jou broers en susters nie. 'n Buurvrou van die mamma eend het kom kuier en vir haar gesê, sy is seker sy het 'n kalkoeneier uitgebroei. Wel, as dit 'n kalkoen is, sal ek gou weet, want kalkoene is nie baie lief vir water nie. Kaplaks! Spring die lelike eendjie in die water en swem saam met die ander. Die mamma het nog geweet dis nie 'n kalkoen nie, maar haar eie eendjie kind. Terwyl hulle so swem, vertel sy vir hulle van al die gevare van die lewe. Mamma gaan vir julle nou die ander diere op die plaas wys. Julle moet by mekaar bly en nie alleen iewers heen gaan nie. Veral vir die kat moet julle baie versigtig wees. Hulle kom by 'n klomp diere verby wat dadelik met die eendjie begin spot. 'n Kalkoen storm op hom af, kloek hard en pik hom hard op sy kop. Mamma eend is ontsteld. Foei my arme kind, jy kan mos nie help dat jy so lelik is nie. Huilend stap die eendjie weg. Niemand hou van my nie. Dis glad nie lekker as almal sê jy is lelik nie. Ek sal liewer wegloop. Hy kruip toe deur 'n gat in die heining en waggel so vinnig as hy kan tot onder in die vlei waar 'n klomp wilde eende in die water plas en nuuskierig na hom kyk. Wie is jy? Vra een wilde eend. Hy antwoord nie, want hy is te bang en skaam. Toe vra die wilde eend weer, as ons mag vra, wat wil jy hê? Na rukkie sê hy skaam, ek wil nie eintlik iets hê nie. Ek wil net 'n bietjie rus en tussen die riete bly. As julle nie omgee nie, ek sal julle nie pla nie. Nee wat, ouma, ons gee nie om nie, jy kan maar bly, al is jy lelik. Die arme eendjie was so bly oor die goeie nuus dat hy skaars hoor dat hulle hom ook lelik noem. Terwyl hulle nog so gesels, hoor hulle skielik 'n harde slag. 'n Wilde eend wat bo oor hulle vlieg is raak geskiet deur die boer. Die wilde eend val sommer naby hulle tussen die bissies. Van die harde knal skrik die ander eende ook en vlieg tussen die riete op. Nog 'n skoot knal, iemand skiet van die ander kant af en daar val weer 'n eend tussen die riete en bissies. 'n Jaghond blaf so effens en loop slop slop in die modderige water om die dooie eende te gaan haal. Die hond by die kolle loop vinnig by die lelike eendjie verby en maak asof hy hom nie raak sien nie. Sy ou eende hartjie klop sommer so doef doef van die skrik. Toe reken hy, die hond dink ook ek is te lelik, tog is dit maar seker my geluk. Toe die skietery ophou, swem die lelike eendjie wel toe. Klim uit en waggel weer na 'n ander plek. Teen sterk skemer kom hy by 'n ou windskeef huisie. Hy kruip deur 'n gat in die verroeste draadheining en stap nader. Die stikkende deur staan op 'n skreefie oop en hy klim met die trappies op en glip by die deur in. Sy maagie is so honger dat hy dit nie meer kan hou nie en hy sê, as ek tog net 'n bietjie kossies kan kry, sal ek so bly wees. Ek het lanklaas iets gehad om te eet. Terwyl hy nog so staan en dink, hoor hy die rasperstem van 'n ou vroutjie. Kom Streepies, my kykie, kom Annetjie in, hier is julle heerlike kossies. Die lelike eentjie wens sy kan ook van daardie kos kry. Dis nie sommer 'n gewone hen nie, want sy kan goue eiers lê. Ek kan nie glo wat ek vir my oogies sien nie. Kyk net al daardie goue eiers waarop die hennetjie sit. O aarde, en die vonke wat so op die kat se rug uitslaan as die ou vrou sy rug so streel. Kom nader eentjie, sit hier by ons. Wat kan jy doen wat wonderlik is, hè? Vra die ou vroutjie. Nee, wat, ek kan nie kikkel of goue eiers lê nie. Ek kan nie vonke maak nie. Ek is net 'n gewone eentjie wat nie maatjies het nie. Dan moet jy maar loop, eentjie, en 'n ander plek vir jou gaan soek om te bly. Toe, weg is jy. Baie hartseer is die eentjie verder en loop tot tussen die bome, ver weg van die huis en die nare ou vrou en haar kat en hen. Ag, hoekom is niemand lief vir my nie? Ek voel so verlate en eensaam op die wêreld. Almal het maats, net ek nie. Eendag toe die son weer ondergaan en dit lyk of al die boomblare goud geverf is, sien die lelike eentjie 'n groot swerm voëls wat verbyvlieg. Kyk net daardie pragtige wit vlerke en vere. O, dit is mooi. Ek wens my vere was so mooi wit. Dit is seker die pragtige swane waarvan die ander diere op die plaas gepraat het. Die arme lelike eentjie klap so woes met sy vlerke in die hoop dat hulle darm vir hom sal terugwyf, maar hulle vlieg net hoër en hoër en verder weg totdat hy later net 'n klein wit kolletjie in die lug sien. So gaan die dae en maande verby. Die nagte word al kouer want dit is winter. Om nie te verklein nie, swem die eentjie gedurig op en af in die dam tussen die stukke ys deur. Hy was baie moeg en het op die water gedryf en sy oogies net so effens toegemaak om 'n bietjie te rus. Dit moes hy nie gedoen het nie, want net daar het hy aan die slaap geraak en vasgeys in die dam. Die volgende oggend vroeg het 'n boer daar verbygestap en die eend gesien. Ek sal die arme eend moet huis toe neem. Dalk is hy nie dood nie. Die kinders sal baie bly en opgewonde wees. By die huis aangekom het die boer die eend vir die kinders gegee wat hom voor die stoof probeer warm maak het. Gou-gou het die ys gesmelt en die eentjie het sy oogies oopgemaak. Waar is ek nou? Het hy in 'n sagte stemmetjie gevra. Toe maar eentjie, moenie bang wees nie. Ons het jou in die vereiste dam gekry en jou hiernatoe gebring. Ons is bly om jou hier by ons te hê, al is jy so lelik. Die arme lelike eentjie skrik toe so groot dat hy opvlieg en pardoens binne in die melkemmer val, dat jy net melk sien spat. Ag nee, sê die mamma, kyk net wat doen jy? Die eentjie klap sy vlerke so woes dat hy ook in die balie met die botter trap met sy een poot. Kyk net wat doen jy, eentjie, sê die mamma weer. Die kinders geniet die pret vreeslik, maar die mamma is nou baie kwaad. Terwyl sy so swaai met haar arms, vlieg die arme eentjie tot binne in die oop meelsak. Nou is die vrou eers kwaad en jag hom met alle geweld uit die kombuis uit. Loop jou stouterd en moenie terugkom nie. Die kinders se harte was seer, maar hulle het geweet mooi praat sal niks help nie. Hulle mamma was te kwaad vir die lelike eentjie. So het die maande verbygegaan. Die koue winter het plek gemaak vir die wonderlike mooi warm dae en nagte. Die eentjie het groter en mooier geword. Sy vere het sommer so geblink in die son. Op 'n dag sien hy daar baie ver 'n poel water en dit lyk asof daar diere naby die water is. Ai, ek wens ek kan sien hoe my vere lyk. Ek wens ek kan net 'n paar oomblikke na myself kyk. Ek wil ook graag kennis maak met daardie diere, as hulle my ook net nie sal wegjaag nie. Van al die opwinding begin die lelike eentjie sy vlerke klap en klap. Hy voel hy lig van die grond af op. Hy styg op en voordat hy hom kon kry, is hy hoog van die grond af en in die lug. Dit is vir hom so wonderlik dat hy dit nie kan glo nie. Hy vlieg al hoër. Na 'n paar minute sien hy die poel water daar ver onder in 'n pragtige groot park en die voëls is swane waarvan hy by die ander diere op die plaas gehoor het. Hy gaan sit naby die poel water. Môre julle, groet die eentjie. Kan ek maar by julle in die water kom rondswem asseblief? Ek beloof ek sal nie lastig wees in julle plan nie. Ek het so lus vir geselskap. Die ander voëls is toe al die tyd pragtige swane met spierwit vere. Ja, ou vriend, Jy is baie welkom om by ons aan te sluit. Ons sal jou graag wil ontmoet. Die eendjie is so bly oor die vriendelike woorde dat hy ewe fliks en trots in die water ingly. Hy is so betower deur die lieflike park en die mooi bome en blomme dat hy amper dink hy droom. Baie stadig laat sak hy sy kop om te kyk hoe hy lyk en hy sien sy speelbeeld in die water. Hy kan dit byna nie glo nie. Is dit regtig ek die? Kan ek so mooi wees? Sê hy vir homself. Hy is nie bietjie trots nie. Hy krul sy lang slanke nek sommer nog so ekstra bogie. Kom nader, sluit by ons aan. Ons swem al baie jare hier rond. Baie dankie. Julle is gaaf. Julle moet maar sê as ek lastig is, dan sal ek 'n ander blyplek gaan soek, maar ek is so moeg en wil net bietjie rus en met iemand gesels. Die arme eentjie is vreeslik skaam, want almal sê altyd vir hom hy is lelik. Nee, ou vriend, jy kan gerus maar hier by ons bly. Jy is baie welkom. Ons hou van mooi swane en jy is een van die mooistes wat ons nog gesien het. Die lelike eentjie kon die skielike vriendelikheid en gasvryheid nie verstaan nie, totdat 'n besoeker van die wal af ook uitroep: "O, kyk net na die pragtige nuwe swaan wat daar swem. Hy is die mooiste van almal." Die lelike eentjie besef toe dat hy nou verander het in 'n pragtige swaan. Met groot dankbaarheid en blydskap swem hy grasieus tot by die ander swane om hulle te bedank. Dit is die gelukkigste dag in my lewe dat ek uiteindelik deur vriende aanvaar word en nooit weer eensaam hoef te wees nie.